Daar is baie navraag oor die drie eenheid van God. Dit is nie so maklike onderwerp om te bespreek nie, so ek het my best probeer om dit moeilik te maak dat 'n menslike brein dit kan verstaan. Maar ek het dit met Bybelverse en verwysings gedoen en eenhede in 'n meer praktiese vorm gesit. So, kom ons kyk nou so 'n bietjie na wat is die hoe is die dier geskape? As ons kyk na die gedeelte, dan kan ons sien die dier het 'n siel, 'n lewende wese, so hy het 'n siel gehad, alles was hy 'n lewende, alles was hy 'n plant, 'n plant het nie 'n siel nie. So daar is definitief 'n lewendheid in hom en dit is die siel wat hom lewe maak. Enige dier wat kan asemhaal het 'n siel en dit maak hom lewend. Hulle is nie na God se beeld geskape nie, daar's 'n verskil, want as ons verder lees en verder as ons afgegaan sien, die mens is geskape na God se beeld. En dit maak die groot verskil tussen die dier en die mens. So 'n dier het 'n liggaam en 'n siel. Met ander woorde die ons weet nie, ons het geen verduideliking in die Bybel van eers is wat gaan met die siel van die dier gebeur nie. Dit staan daar staan nie enig iets so nie. En ons maas wie die liggaam gaan terug na stof toe. Dit weet ons al die lewende wesens. Dus het die dier nie 'n gees om na God se beeld voorgestel te kan word nie. Met ander woorde, daar's nie 'n gees nie, daar's 'n siel. Daar's 'n verskil. Ons gaan dit sien. Daar's 'n verskil tussen die gees van 'n mens en die siel van 'n mens en die liggaam van 'n mens. Nou 'n dier het net 'n siel en 'n liggaam. Met ander woorde, hier val die twee te sabi, as jy twee driehoeke sit en jy val daai twee punte oor mekaar, dit is die een, dis die dier. Daai binneste kolletjie is die dier. Dis een ding. Hy het 'n liggaam en hy het 'n siel. Dis een ding met twee dele. Nou, of sal ons sê een wese met twee dele. Kom ons kyk 'n bietjie verder dan ons gaan af na die mens toe. En ons kyk 'n bietjie wat sê die Bybel en hoe werk die hele wese? In Genesis 1:26 is ons sê dit daar ons na God se beeld geskape. Kom ons kyk daarna. En God het gesê laat ons mense maak na ons beeld, na sy beeld, na ons gelykenis soos hulle is en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls in die hemel en die vee en oor die aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. Met ander woorde God is oor alles in beheer, maar hy het vir ons die mag gegee om sodat ons na diere en die dinge wat op hierdie aarde is kan kyk. Ons is geskape na sy beeld. Hy sê dan laat ons mense maak na ons beeld. Wat beteken dit eintlik? Mense dink dan aan na ons beeld soos ek is 'n mens, dat Christus of dat God gesê het hy ons moet soos hy lyk soos 'n mens. Dit is nie wat daar staan nie. Wat eintlik bedoel word daar is dat hy kan dink. Ons kan redeneer, ons kan goed bou, ons kan, dit is die brein vermoë wat ons het. 'N Dier het nie daai brein vermoë nie, dit maak 'n verskil. 'N Dier het 'n siel, maar nou hy kan nie soos ons dink en uitredeneer, dit is met 'n meer in reaksie waar hulle reageer en hoe hulle gesê word as hulle die klank hoor, moet hulle dit doen. Maar ek kan nie redeneer vir jou te sê man, liefie, ek dink eerder daai kleur is groen in plaas van blou nie. Kom ons kyk 'n bietjie daarna, wat is die verskil? So die mens kan redeneer, hy kan dink, hy kan dinge ontwerp, al daai dinge, dit beteken die beeld van God. Ons is na sy beeld geskape. Met ander woorde, ons kan dinge doen. As ons dieper daar kyk, ons kan dinge doen soos God gedoen het. Hy het besluit hy gaan die aarde skape, hy gaan die mens maak. Hy het dit besluit. Hy het 'n besluit geneem by die daaroor gedinge en hy het die dinge gedoen. So kom ons kyk dat ons die owerhede is oor die diere en in Genesis 3:5 merk ons die verskil. Maar God weet dat as jy daarvan eet, het stoel die tyd was by die boom vir die goed en kwaad en nêrens staan dat dit appel was, so tussen hakkies. Dit hulle sê dit het geëet vir die verbod van goed en kwaad. Het hulle oop opgehou met alhoor toe hulle bewus word, wow, ek kan iets meer doen as die ander. Sodat jy soos God sal wees deur goed en kwaad te erken. Soos 'n dier weet jy wat reg en wat verkeerd is nie, maar jy goed en kwaad te erken, met ander woorde sê onmiddellik, wow, die persoon se brein is anders. Hy kan goed en kwaad onderskei, kan dinge sien en hulle besef, wow, ons kan dit doen. So hulle het gemaak asof hulle soos God is, hulle het gode probeer wees. Jy weet, met 'n klein letter. En dit is waar die sondeval toe gekom, want nou het hulle ook opgaan hulle gesien, ek kan iets doen wat ek nie geweet het ek kan doen nie. In plaas van die feit net om te dink aan, hulle kon met God kommunikeer sonder probleme.
Maar nou die sonde ingekom, wat het nie vir God gehoorsaam nie, en dit maak dit nou bietjie verander. Hulle het, Adam en Eva was in die tuin gewees en hulle het bewerk, en so die nasie vermoë was reeds daar, om te kan bewerk en te gesels en dinge te sien en so aan, en so voort. Daar is een verskil, soos God gegee het vir ons, ons is na sy beeld geskape, dit maak dat ons kan dink en redeneer. Dis is soos een bietjie hoor as die dier, want ons het een vermoë hoor as wat hulle het, hulle het nie daar gedeelte nie. En ons kan sien, wow, dit is regtig verkeerde Genesis 3, dat is ook een bewys van dat is een verskil. Met ander woorde, wat is die verskil dan? In Genesis 3 vers 22, kan ek net lees wat ek net moes gelees het, toe sê die Heere God, nou dat hierdie mens geword soos een van ons deur goed en kwaad te ken, dit is wat ek by 3 vers 5 ook gelees het, as hy nou maar nie sy hand uitstek en ook van die boom van die lewe neem en eet die ewige lewe hê nie. Met ander woorde, hy het hom weggevat sodat hy nie reeds met die sonde in die ewige lewe kan wees nie. Maar ons het nou die voorbeeld om vir God te leer ken en in die ewige lewe met hom te wees sonder sonde. As ons in herlewing kom na ons doodgegaan het, as ek so kan noem. So kom ons kyk 'n bietjie. Romeine 1 vers 9, geef ons, dan gaan ek blaai, want ek het hom op verkeerde plek. Kom ons kyk 'n bietjie na Romeine 1 vers 9. Want God, wat ek in my gees dien, in die evangelie van sy seun, en my getuie hoe ek openlik aan julle dink, in my gees dien. Met alle woorde, nou het ons al gesien, Jesus is een verskil. Daar is een gees wat vandag gepraat word, wat nie in die dierse onthaalwe gepraat is nie, maar daar is een gees die so, wat verskillend gepraat word van. Dit is die selfde in Genesis 3 vers 22, toe sê die Heere God, nou het die mens gehoord soos een van ons, die goed en kwaad te ken. As hy nou maar nie sy hand uitsteek en sê van die boom van die lewe neem nie, en eet en lewe vir ewig is nie. So kom ons kyk een bykie, ons het daar oor gepraat, so kom ons kyk een bykie na, wat is die verskil? Daarom is die gees maak dit moontlik om met God te kommunikeer, soos het in die tuin van Eden was, kon die mens met God kommunikeer. Met alle woorde, wat die gees verskillend maak van 'n dier, is dat ons kan met God kommunikeer. Ons kan 'n verhouding hê met God. Ons kan praat met hom, hy kan met ons terugpraat. Die gees is die een wat tussen God, wat tussen goed en sleg sien. Daar het ons nou in Genesis 22 is 5 vers 22 gesien, dis die een wat weet tussen goed en sleg. Dis die een wat bewus maak van jy het ietsie meer as 'n dier. Jy is geskape vir soos God. God weet dit is verkeerd en dit is reg. Jy kan dit ook weet. So daar is iets anders daarby. So, nou wanneer jy afsterf, wat gebeur met die gees? Die gees gaan terug na God toe, want dit behoort aan hom. Daai gees gedeelte. Hy het vir ons gees wat ons verskillend is. So daai gees gaan terug na God toe. Wat word van die liggaam? Hy vernietiging gaan in die grond. Dan kom ons kry 'n bewys daarvan. Ons gaan na Prediker 12 vers 7 toe. En die stof na die aarde gaan, ek vind dit so die helfte van die gevers, en die stof na die aarde teruggesoot gewees het, en die gees van God terugkeer, wat het gegee het, so, en die gees na God terugkeer, wat dit gegee het. God het vir ons die gees gegee, dit is verskillend van die siel, dit is 'n verskillende faktor, dit is 'n gedeelte, wat teruggaan na God toe, en dit staan in Prediker duidelik, dat daai gedeelte, wat ons mee kan communikeer met God, en ons tot redding kan kom, gaan terug na God toe, as ons doodgaan. Maar wat gebeur met ons lister, gaan we nou in die grond in? Ja, fijn, maar het is alles reg. Maar wat gebeur ook in Prediker 7? Sê ook, ons het een fysische lichaam, as jy dit voor dit gelees, sal die aarde toe terugkeer, ons gaan een stof terugkeer, ons het een fysische lichaam. Maar as ons kyk, dat is fysische lichaam, en ons kyk wat gebeur as God ons kom haal, dan is dit heeltemal iets anders, ons kry weer een lichaam. Net soos Christus ook een lichaam gehad het, toe hy ook een kry, is weer een lichaam. In Korintiërs 15 vers 51 tot 52 sê hy vir ons presies hierso, kyk, ek deel julle verbondenheid mee, ons sal wel nie allemaal ontslaap nie, maar ons sal allemaal verander word, in een oomblik, in een oogwink,
bij die laatste bassein, waar die bassein zal weer klink, en die dood zal onvergankelijk opgewerkt worden, en ons zal veranderd worden. Ons lichaam, ons gaan een nieuwe lichaam krijgen. So, ons het dan Godse ziel, wat Godse geest, dis die een waarmee ons communiceert met God, dis die een wat ons besluit te maak, dis die een wat ons vorm, in die vorm van Christus waar we leven, ons geloof in vorm, ons bekering in vorm. Kom eens kijken een beetje naar Romeine 1 vers 9, want God, wat ik in mijn geest dien, in die evangelie van zijn naam, is mijn getuie hoe ik onophoudelijk aan jullie denk. Met andere woorden, ons dien in die geest, ons dien om in die geest, want ons nie Godse geest gehad het nie, sou ons nie kon verstaan het, wat God van ons wil heen. Daar sou, soos ons al gesê, dat is een gap factor gewees het. Maar dat is nie. God het vir ons sy geest gegee, so dat sy geest vir ons kan duidelijk maak in ons, wat God van ons verwacht. So dis die geest in Johannes 4 vers 24, God is geest, en die wat hom aanbid, moet hom in geest en waarheid aanbid. Jou geest gaat jou affecteer. Jou emoties, die, hoe kan ek sê, liever jou persoonlijkheid gaan geaffecteer word. Dit is wat hom aanbid. Die wie jij is, gaan hom aanbid. Maar nou is die factor, dat ons nou gepraat oor die geest, en ons gepraat oor die lichaam, en ons gepraat oor, okay, ons het nou die fysische lichaam, en die lichaam wat doodgaan, en ons krijg een nieuwe lichaam, en ons het gepraat van die geest wat teruggaan naar God toe, so met alle ons het oor die geest en die lichaam, maar ons het nog gepraat oor daar gedeelte van die siel, van die dieren het, die dieren het die siel, die mens was ons ook net eerst levende gemaakt, wat is ons levende gemaakt, ons as lichaam ons ingeblaas, ons is levend geworden. So nou is ons levende gemaakt, soos die dier, maar God het gesê, na sy beeld en dit het die geest extra gegeven. So daar is die derde deel, wat ons het, wat die dieren nie het nie. Dis hoekom ons verskil. Ons is gemaakt van die geest van God, om ons te laat dink, om ons mens te maak, ons het een lichaam en ons siel. Dit is wie ons is. Dit is ons persoonlijkheid wat gaan verander, wat op die einde gaan saamstem met God of nie saamstem met God. Dit is die een wat gaan gered word of nie gered word. Die geest gaan terug, die lichaam gaan terug naar die grond toe, so wie is dan wat gered word? Die siel, dis jy, dis wie ek is. My besluit dat ek geneem, kom eens kyk een bykie daarna. Ons gaan terug naar Genesis 2 vers 7 en ons lees, en die Heere God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en sy neus die asem van die lewe geblaas, so het dan die mens een levende siel geword. Met andere woorden, net soos hy die diere levende siel gegee, het hy diezelfde goed by die mens gedoen. Hy het een levende siel geword door die lucht ingeblaas het. Maar in Matteus 16 vers 26, kom ons lees dit, want wat baat het vir een mens as hy die hele wereld win, waar aan sy siel skade lei, of wat sal die mens gee as losprys vir sy siel. Sien, daar is definitief verskillende gebruike en tale gebruik in die Bybel. Kom ons kyk. Nou, die Griekse woord vir die woord siel is psychei. Dit is die wortel, grondwerk, die wortel van die woord sielkunde. Wat is die sielkunde? Die sielkunde is die gedeelte van jou, die persoon. Wie is jy? Dit is die sielkundige faktor van die persoon. Ek gaan bly wees, ek gaan hartseer wees, ek gaan bly wees, ek is oorwinne, wat even die geval mag wees. Maar, dit is ek. Dis ek, ek is die siel. Ek is die sielkundige. Dis die grondwoord van sielkunde. Met andere woorde, dis ek. Wat ek gaan doen, hoe ek geaffekteer word, hoe my verlede my affekteer om sekere dinge vandag te doen. Kom eens kyk hier. Daarom is die siel ons persoonlikheid. Dis die deel wat besluit of iets sonde gaan doen of ek nie sonde gaan doen nie. Die geest gaan vir ons sê, luister hier so, op jou skouer tik, daai sonde wat jy doen, maar jy gaan besluit, gaan ek het doen of gaan ek het nie doen nie. Jy is die een wat gaan besluit. So, dit is wat die geest van God vir jou tik hier so, en vir jy bewus raak daarvan, en sê, dit iets vir jou sê, kyk hier, ok, ek het nou kan redeneer, en dit is eintlik verkeerd. Maar, ok, ek gaan het toch doen, dan doen jy sonde. Dit is jou besluit, dit is die sielse besluit, wat dit doen. Die geest gaan vir jou aanmaan en vir jou sê, wat in jou is, om jou leven te maak, omdat jy met God kan communikeer,
sal daai gees vir jou bewus maak, jy doen nou sonde, of jy doen die sonde nie, dit is liefdadigheid. Hy gaan vir jou sê, dit is wat jou persoonlikheid is. Dit is die een wat vir God gaan aanbid, die siel, is die een wat vir God gaan aanbid en vir hom gaan veroorsaak. Daai is die ene wat op die ouen hel toe gaan of in die ewige lewe met God gaan wees. Is jou siel gedeelte, dis wie jy is. Ok? Dit is die moontlikheid van om besluit te word, dat wat die gees gee, maar die besluit self word deur die siel gedoen. Die besluit self, die gees gee die, dit is net as 'n vinnige woord, die gees gee die tikkie op die skouer, ja, dis reg, maar jy doen die besluit. Dis dieselfde, gaan jy vir God aanvaar as jy verlos of nie? Die gees maak vir jou dit verduidelik, wat ek nou vir julle verduidelik, dis nie sommer net die siel wat dit verduidelik het, nee, dis die gees van God wat vir jou kommunikeer met jou siel, so dat jy kan kommunikeer en verstaan, dat jy moet besluit of jy vir God wil hê en of jy nie vir God wil hê. Ok, dit is die derde gedeelte van 'n menslike liggaam. Maar voor ons dit begin ons met Johannes 4 vers 24. Daarbo, Johannes 4 vers 22 wat ons om intrek en ons sê, God is gees en die wat hom aanbid moet hom gees in gees en in waarheid aanbid. God is gees, daai gees, God is gees, daai hele gees is God. En wie hom wil aanbid, moet dit in waarheid doen. En in jou gees, want jy gaan dit nie verstaan as daai siel nie saam met jou werk nie. Want die siel en die gees moet een word en dan outomaties jy is in jou liggaam. So soos ek hier of soos enige persoon regop staan en lewend is daar siel, 'n gees en 'n liggaam, hy het drie dele. Maar as jy daai drie dele het en jy sit hulle almal bymekaar en hy punt is oor mekaar, kry jy die mens. 1 Tessalonisense 5:23 en ek het hom nie opgesoek ver ek het, weet nie, kyk ek van my Bybel kry. Kyk daar 1 Tessalonisense 5:23. En mag hy die God van die vrede julle volkomig heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus. So, ons is een mens met drie faktore, ons noem dit die mens. Kom ons kyk na God. Ons kyk wat is God, want dit is nou die belangrikste. Ons kyk na die drie eenheid van God. Nou ek is seker van as baie van julle mense wat nou al sal kan begin verstaan waartoe ek kom. Kom ons kyk. Dis nou 'n bietjie onderwys, klein, maar dis in rooi en is baie belangrik om dit te verstaan. Dis die maklikste manier hoe ek 'n punt kon gekry. Weereens is die drie hoeke oor mekaar getrek soos daar in die mensvorm. Ons hulle ook oor mekaar hierse wat ons het drie eenhede van God, maar is een God. So kom ons kyk daarna. Ons kyk na ons Vader, die God soos almal nou sal dink, God is daar in sy hemelruim waar hy is en hy sit daarso. Dit is die God die Vader. Hy is in heerlikheid. Hy het al die kragte. So ons beeld hom gewoonlik uit as 'n wit bymekaar kom kragtige ek kan nie sê mens nie. Ek weet nie wat om te sê. Kom ons sê in Engels divine entity. Dis 'n mooi woord. Okay, maklike beskrywing. So kom ons kyk na ons Vader. In 1 Johannes 1 vers 3. Ek lees ons. Ons moet nou bewys dat die drie een vorm in die middel. Net soos die drie daarso een vorm in die middel, moet ons kyk of dit ook gebeur. So, in die begin was die woord Jesus en die woord was by God en die woord was God. Daar's hulle onmiddellike en mekaar gesit. Hy was in die begin by God, alle dinge het deur hom ontstaan. So met andere, en as ons lees daarvoor, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. En ons lees ook, in die begin was God daar, en hy was oor die aarde, en hy het skape geroep. Dit is Jesus en God is onmiddellik daar so een. Daarom, Vader en Christus is een. Hy bid ook vir sy Vader. Okay. Hy praat met sy Vader. Hulle is een. Hy praat met sy Vader. Ons siel met gees praat. Ons moet praat met dit. Okay, ons praat met God. God die liggaam, hy is die liggaam, maar hy gaan nou nie dood nie. Hy is die volle een, die liggaam. Jesus moet met hom praat.
want God is die Gees en toch is hulle een. God als die trooster in die Gees. Nou, kijk ons naar Johannes 14 vers 16 en 17, ons kyk. En ik zal die Vader bid en zal jullie een ander trooster geven om bij jullie te blijven tot een eeuwigheid. Die Geest van die waarheid, wat die wereld niet kan ontvangen. Nie. Omdat dit hom niet zien en hom niet ken nie. Maar jullie kennen hom, omdat hij bij jullie blij en in jullie zal wees. Jullie kennen hom, want hij zal bij jullie blij en hij zal bij jullie wees. Met andere woorden, die Heilige Geest, ons trooster, om naar ons te kijken, is dat ons te gestuur, die Heilige Geest, wat ook uit die Vader komt. Jezus heeft gezegd, hij komt uit die Vader, ik zal die Vader bid, en hij zal jullie een ander trooster stuur. Want Christus was toen hier, maar hij gaat terug, so hy stuur om een ander ene. Hij stuur om die Geest, om naar die Geest, die Heilige Geest, af te komen. Na ons stuur. God stuur die Geest om ook dit met ons te communiceren. So, die Heilige Geest, wat ook uit die Vader komt. Daarom is het van Christus ook om die drie eenheid te voltooi. Want Christus is God. En als Christus God is, en hy vraag God om die Geest te stuur, dan is het mos ook hy. Dan is mos ook die Heilige Geest, mos nou ook God. En Jezus is ook God. So dan is het mos al drie een. Maar dan ga je trooster stuur om vir hom te getuig. Omdat hij is God. Right. So kom eens kijken een bykie. Nou Jezus, ons kyk so bykie oor. Ons kyk dat die troos, die verlosser. Jezus is ons verlosser. Hy het selfs as gedeelte as een God afgekom. Nie as hy net Jezus met die lichaam, nee. Hy het as een God afgekom. In een voorbeeld van Jezus in een menselijke lichaam, zodat ons hom kan verstaan. Kom eens kyk in Johannes 4 vers 6 tot 11. Jezus antwoord, ik is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. As jylle my geken het, Jezus, ons Jezus geken het, so jylle my Vader ook geken het, automatisch jylle hom ken, sy hom geken het. Hoekom? En vanaf ken jylle hom, en het jylle hom gesien. Kom eens lees weer as jylle my geken het, so jylle my Vader ook geken het. En van nou af, ken jylle hom, en het jylle hom gesien. Hoekom? God is in Jezus afgekom en jy het hom gesien. Jy het vir God gesien in Jezus. Filippus sê vir hom, Here, toon ons die Vader en dit is vir ons genoeg. Jezus sê vir hom, luister, mooi wat sê Jezus. Ek is al so lang al by julle en het julle my nie geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het, jy wat vir Jezus gesien het, het die Vader gesien. Dis een. En hoe sê jy, toon ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek tot jou spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. Die Gees van God is in die siel, maar toch is jy een wese. Jy is een persoon. Glo my dat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders glo my ter wille van my werke self. Dis hier wat ons het duidelik en verduidelik, Christus en Jesus is een. En ons gesien, ek gaan die Geest hier wat ook eens vir ons bespreek het. Johannes 1 vers 10 tot 14 sê vir ons, hy was in die wereld en die wereld het deur hom ontstaan. Nou, God was in die begin. Met andere woorde, Jesus was God in die begin, want hy is aarde gemaakt. Die wereld het hom nie geken nie. Hy het aan sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie geken nie. Maar al wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word en hulle wat in sy naam glo, want ons kan dit verstaan. God is sy Gees is dat ons kan communiceren met God. Wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van die man nie, maar uit God gebore is. Met andere woorde, daar bedoel ek dat julle nie afstelling van die ou Jode is wat nou nog glo, hulle is gered sonder dat hulle Christus aanvaar nie, dat dit nie 'n fisiese bond is nie, maar 'n geestelike bond met God. 'N geestelike verbond. Die Gees praat met mekaar sodat ons vir God kan verstaan. 'N geestelike verbond is. En die woord het vlees geword. Daai woord wat gespreek het, het vlees geword en het onder ons gewoon. En ons het sy heerlikheid aanskou. En volle heerlikheid van God het hy vir ons kom wys hoe hy lyk. Wie hy is, 'n persoon.
wie hy is, die siel het afgekom. Dit is God. Daarom is dit een God. God is die ware God, wat een God is en in werk in sy drie eenheid. Ons het ook drie dele. Ons werk ook in drie eenhede. So hy het werk in sy eenhede, is een God in die middel, maar hy is die drie eenhede, die Vader, die Seun en die Gees. Ons is die Gees, die siel en die lichaam. Dit is waar ons die drie eenheid sien. Een dier het net twee, maar die mens en God het drie. En daai Gees is die een waarmee ons communikeer met God, zodat ons siel ook kan verstaan. Wat vir ons mens maak. Jesus het afgekom so dat hy vir ons kan kom wys, dis soos jy moet lewe. Dit is moontlik. Maar natuurlijk, ons weet, ons kan baie weggedruk word, maar dit is hoe dit werk. As ons vir God wil lewe, moet ons heilig lewe. Met ander woorde, die dier het twee gedeeltes, die siel en die lichaam, die mens is die geest, die siel en die lichaam, met drie eenheid, een persoon, met drie dele. En God is een persoon, een wese, as ek het so mag noem, een heiligheid, met drie eenhede, drie gedeeltes waarmee hy werk. Dit is die drie eenheid van God. En die weer herhaal ek, wat baie belangrik is, God is een ware God, wat een God is, en werk in sy drie gedeeltes, so die drie eenheid. Ons gedeeltes gaan skei wanneer ons dood gaan, hy het nie nodig om dood te gaan nie. Daar bestaan nie soeits, maar so hy kan sy drie dele maak wat hy even wil. Hy is een almachtige God, hy kan doen wat hy wil. Maar dis maar net dat hy die drie dele het, soos praat vir die drie enige God, maar ons is eigenlijk die drie enige lichaam ook. Dit is die beste wat ek kon kry om dit te verduidelik. God is in sy drie eenheid een God. Hy is nie drie gode nie. Hy is een God in sy drie eenheid. Hy is allemaal heilige gedeeltes en is nie, soos ons te sê, sal sê, drie persoene is nie die persoene nie, wat die persoon is en ding wat gemaakt is. Nee, het is drie eenhede, drie heilige eenhede wat saamwerk en die een sal nie werk sonder die ander een. Hulle werk allemaal saam wat hulle is, een. Een weet wat die ander een doen. Hy is heilig. Ek hoop julle verstaan het, vrede vir julle vorentoe.